Ek dink die Leroes gaan wen, want ons is hier. En ons staan nie terug hier. Ons is awesome. Daar is nie eintlik iets anders wat mens kan sê nie. Ons is net regtig onsself en fun. Ons strategie is basically om te wees wie ons is, onsself te bly en nooit te verander nie. Ons gaan net onsself wees. Ons is in, so ons gaan ons beste probeer. En dit is ook 'n sterk punt van ons, ja. Al die challenges gaan ons probeer ons beste gee. Die Leroes gaan wen, want ons is uit 'n teenlopende gesin met unieke karakters. En hierdie karakters is 'n goeie span om saam te hê, elkeen met sy unieke eienskappe. So ek dink dis ook hoekom ons gekies is, want ons het daai spesiale eienskap. Ek glo my soon to be skoon familie gaan definitief wen. Ek dink dit ons het die winning spirit. Ons het in hierdie ding ingekom met niks verwagtinge nie en ek persoonlik gaan nie van verloor nie en ek sal hulle hopelik kan dryf in daai rigting in om nie te verloor nie.